FM Election Watch. Central South Africa goes to the polls. Die oor die afgelope 2 dae, ons het nou gesien hoe spesiale stemming plaasgevind het in die Noordwes. Het julle enige probleme ondervind by enige van die spesiale stempunte of met die proses wat daarmee gepaard gaan? Ja, ons het probleme ondervind met daar's twee aanvanklike groot probleme gewees. Dit is waar mense wat geregistreer het vir spesiale stemme, asook tuisstemme en die bewyse daarvoor het is nie op die OVK se lys gewees nie. En dan het voorsittende beampte geweier dat hierdie persone stem. Van dit kon ons opgelos kry, maar ons het so stemme definitief verloor waar die voorsittende beampte is geweier dat die persone stem. 'N Tweede probleem wat ons ondervind het is dat die VND of die VND masjiene op tablets wat hulle gebruik nie korrek werk nie en dat data of inligting wat op die tablet is nie op die kieserslys nie en dit skep 'n groot gevaar. Ernst, ek gaan net gou hierso oopmaak dat ek vir my opname kan doen. Jy het nou 2 punte uitgelig, probleme wat ondervind is met betrekking tot die spesiale stemme. Wat is salf is daarom te smeer en wat staan hierdie mense nou te doen? Nou, ons het gister 'n dringende vergadering hierso in Mabato gehad met die OVK en gaan hulle dit aanspreek deur boodskappe uit te stuur en vergaderings te hou met die voorsittende beamptes sodat as dit sou gebeur dat dit beter opgelos kan word en dat kiesers wel die geleentheid kry om te stem vir alles daar bewys is dat hulle wel geregistreer is. Ons het probleme ondervind waar voorsittende beamptes nie reg optree nie en dat die proses nie 100% verloop nie. So hierdie gaan uit en uit oor kommunikasie en dat die OVK daai voorsittende beamptes moet aanvat en dat hulle werk reg doen. Ja, enige finale gedagtes van julle kant af met betrekking tot die verkiesing? Ja, so ver so goed. Ons hoop ons wens net almal sterkte toe omdat dit gaan 'n baie goeie dag wees vandag. En ja, ons hoop vir die beste. OFM Election Watch. Follow #OFM Election Watch.